Hey allemaal, welkom bij nog een episode van de podcast. Dank dat je naar nog een episode luistert. Jammer, ik is een fucking schaars geweest last week. Het is van die hele lockdown story en dat is het me een beetje gevallen. En ja, dus ik is een beetje, denk ik het een maand laatst een podcast gerecord. Maar toen, het was hierdie podcast ook gerecord, maar toen, jij zou wel in die podcast, ik heb mijn stem geëdit zo goed als dat ik kon. Maar ik denk nog steeds een beetje weer. Ik weet niet hoe komt de fuck. Dus ik heb alles raar gedaan, mijn mic gebruik, alles. Maar het klinkt nog steeds. Ik denk dat het klinkt nou zeker voor mij. Het is ook maar niet echt wat nog een beetje delicaat is. Maar ik heb een kwijt podcast gedaan, zo met Bob. Ja, zo met Babette. En die ding is. Zij kennen elkaar al moer lang. Ons kennen elkaar al van. Ik weet niet hoe lang. Alweer zit ik even lang niet gepraat en gedoe, maar ik kan het op social media en goed is. Toen zie ik zo dat ik zei, uitgevind zit borstkanker en zo goed is. En ze is bij oorbaar weer en alles goed is. En ik zal alle social media goed is posten en goed is. Dan kan je haar follow en ze is, als je haar wil vragen, dan kan je haar vragen. En ze is moer cool over en ze is moer open over alles. En ja, verder, zoals ik zei, ik ga nu een beetje een beter setup krijgen. Dus het die hele lockdown ding heeft me een beetje rondgevolgd en goed is. En zoals die mensen van die video kijken, kan zien mijn belichting voor die intro is. Maar fuck. Ik joke, het lijkt toskaak. Al wat ik nou heet is dus twee voornen op flash. So, dit is maar al ook wat zo lijkt. Maar dit is maar niet voor die intro. Gelukkig hier aan dit kwijt gekomen. Ja, zoals ik zei, ik zal alles aan goed posten en ik ga nu weer meer podcasts beginnen doen en podcast release. Even, ik heb nu aan ideeën gelinkt voor verschillende segments wat ik ga beginnen doen en goed is. Maar dan, ik zal dit niet op social media posten en zo goed is. Dus mijn podcast zal ik steeds op YouTube posten. Maar voor mijn segment goed is, ga ik, dit gaan dus kort clip type goed is wees. Maar dan ga ik dit dus op. Check hem op Facebook en Instagram, wat nu heet het, Instagram TV of wat ook al, of de al post en zo dus. Maar ik zal jullie allemaal updaten daarin dus. Maar ja, gaan luisteren naar die podcast, het is eigenlijk nogal een cool podcast geweest. En zoals ik zei, is die shit. Gaan luisteren, zoals ik zei, ik zal alle goed gaan post, follow haar en alles. En gaan ze voor fucking starten en, want obviously, ze gaan kwijt in het uitkomen. Want ze is een fucking badass, maar zoals ik zei, ik ga follow op. Sorry dat ik post zo min, maar ik ga nu weer mijn gat in de raad beginnen krijgen in die lockdown, fucking lockdown. So, ik hoop jullie genieten die episode. Ik ga hopelijk volgende week ga ik nog in het weer release. Ik ga nu weer werkelijk intro release, want ik heb die helemaal te fucking slaap gehad geraakt. Maar ja, hoop jullie genieten en bus. Cool, maar ik heb het gewonnen, toen was er net af begin chatten te goed is. Maak je weet nog, wanneer laatst heb je muziek gemaakt en zulke goed is? Of doe je nu meer eindelijk je muziek ding? Ik denk 8 jaar terug. Dat is zo lang terug. Yes, ik kan niet denken, dit kan niet wees nie. Want? Ik moet zeggen 6 jaar terug, ik weet niet. Dus doe je nou niks eindelijk maar meer muziek geweest of zo is nie? Nee, daar het mense my nou met hierdie story weer begin message en gesê, hoor, wil jy saam met my 'n song record of iets soos dit. En baie van my fans daai tyd is nou weer baie supportive en vra wanneer gaan ek weer sing, gaan ek weer sing. Daar het 'n vrou my gekontak ook om 'n akoestiek tipe ding te doen vir hulle charity. Ja, ja. Ek nog beweeg, ek so seker of ek weer daarin wil gaan nie. Ja, nee, want, maar die ding is, ja, allemaal rechecken uit, want omdat jy nou so vocal is oor die hele situasie en soke goed is, denk ek, ek meen ek, dis ook om ek ook uitgeries van jou toe, maar soos, ek wil dit nie, my songs record en soke goed nie, maar soos, dis net soos, want jy is die eerste persoon wat ek gesien het, wat so oop is oor alles, en dit is my nogal cool, en soos ek denk, jy krijg seker moes baie support deur klomp mense en seker goed is deur om so oop te wees met dit. Ja, my vriendinne het my na die dag gebel en
ek sê toe vir sy, hoef jy te worry dat sy my nie so baie message nie, want ek kry verskriklik baie messages. Yeah. Toe tel ek op Facebook, ek dink het was een week na die tyd, toe daar oor die 100 mense my al gemessage op Facebook. Ja. Yeah. Net op Facebook, nie eers Instagram nie, nie yeah. WhatsApp nie, dit was net Facebook, en dan sit net die hoeveelheid mense, dit is nie eers die hoeveelheid messages wat hulle gestuur het nie. Yes. Ja, en dan, so, die ding is, jy try seker maar na allemaal respond, maar dit beteken is ook nie altyd moontlik om na alles te respond nie. Ek screen nou die messages, om te kyk waaroor wil die mense praat. O, ja. So ek, as ek sien, dis 'n vrou wat raad soek, dat sy knop gevoel het, of whatever, en reply ek dadelijk. O, maar ja, as dit nou, daar's nou baie fotograwe wat my met my kaal kop op wil afneem. So van hulle, ja. Mute ek so bietjie. Want ek het gesien, soos jy het nou een hele paar fotoshoots ook al gedoen en gedis, en dis cool, so ek, maar ek dink, allemaal fucking wil seker nou jou, soos, ek weet nie, soos, wil hy, jy moet dit nou doen vir hulle, en seker goed is, en dan, soos, ek weet nie, hoe moet nou te sê, sonder om soos een asshole te klink, maar soos, dit al wil gebruik, om, seker maar, ek, oké, okay, ek weet nie, kom ons skip my punt. Dit is net op die asshole. Excuse? En wil gebruik vir hulle, vir hulle self en goeders. Ja, want dis ek ons laas, of ja, ons sal oor hierdie praat na die tyd, maar, soos, hoe, ek weet nie, hoe the fuck handle jy soos al die messages en goeders, soos, het jy soos die sekere tyd van die dag, wat jy soos door alles gaan en goeders, of? Sal het, manage het maar deur my dag, wanneer ek kan. Ja, maar, ok, kom ons begin by, want, oe ja, ek wil dit ook nog uit, ek het gesien, jy het getravel, en seker goed ook so, soos letterlijk, ja. Omtrent net voor hierdie gebeur het, soos, waarom het jy wel ons getravel, want ek sien, jylle was, omtrent, ek weet nie of het jy alleen was, of saam met jou familie, of wat nie, maar, jylle was omtrent voor oorals gefeest. Maar kom ons sê van November, kyk, ek het November het ek my werk bedank, want ek het besluit om voltyd te swat hierdie jaar. Oe ja. So, toet ek, eers in februari begin swat, so toet ek 4 maande om myself mee bezig te hou. So toet ek Thailand toe gegaan, op een Kontiki tour, wat ek alleen gegaan het. Ja. En toe ek terugkom, was ek een rikkie hier in Pretoria rond, en toe gaan ek Garden Route toe, Hartenbos toe, ja. En dan vandaar of het ek nou elke dag opgerij en ander goed gaan doen, en toe was ek vir een naweek Drakensberge toe. Wow, oké, okay, dat is cool. Maar soos, ja. hoe lang na dit was het jy uitgevind het? Ek het uitgevind die 8e April, so in lockdown. Ja, en dit het seker ook nie jy veel gehelp met die hele story nie. Dit voel nie vir my soos lockdown nie, want ek is heeltyd of by dokters afsprake, of ek was 2 keer geopereer al. So ek was heeltyd besig. Dis nou eers, toe ek met die chemo begin het, wat ek by die huis bly, voel ek dit nou eers. Ja, maar soos, wat so ander operatie, want ek het gesien, jy het een operatie gekry vir die chemo, ek dink is hier nou weer een nek ergens, of hier, ja, daar. Ja, dit sê so. Hier, en dan het hulle fertility treatment gedoen, en die eiertjies uitgehaal, om te vries. Wow, so, okay. Dit was nie, al meer sê, dit was die operatie, is 'n procedure, maar ek was onder narkose. Wow, oké. Okay. Maar soos nou, toe jy gegaan het vir die operasie, so goed as mag, mense saam met jou ingegaan het, en seker goed as, met die hele COVID-story nou? Glad ja. Nie, ek was heeltemal alleen. Jassie, so dit was seker nog ja. Erger gewees, want, mense, is maar altyd alright as jy weet, as iemand die langs jou, of wat ook al. Ja, so ek het, dit was eintlik baie nice, ek was in my kamer ingeboek is, yeah. Toe het my vriendin my video call en ek sê toe voor, ek voel bang, ek is alleen, ek weet nie rarig wat om te doen nie, ek weet ek is een groot mens, maar ek het nog nie so veel verantwoordelikheid self gehad, om aan te pak op my nie, en toe die vrou wat saam met my in die kamer was, maar aan die ander kant van die kamer, toe sê sy vir my, ek wil die actie vir jou, moet nie worry nie, en toe het ek en sy begin chat, en sy het my rarig nogal gehelp daai dag, dit was baie nice om iemand daar te hê wat so vriendelik was en uitgereik het, om te ondersteun, ja. Maar, ok, en soos, obviously weet ek nou, want ek het soos jou gevolg op soos jou Instagram stories en al die goed is, maar hoe, net vir die mense nou, maar soos, hoe het jy
hoe het jy dit uitgevind? Soos hoe the fuck, het jy vir 'n rukkie al iets gevoel of gevoel iets is nie lekker nie of het dit net uit die bloot uit? Ek het net voor lockdown een aand omgedraai. Ek het my rug gelê, toe draai ek op my sy. En toe voel ek iets ongemaklik hier teen my arm. Ja. Dit was net funny gevoel. En toe het ek 'n self-examination gedoen en gevoel ek het 'n knop. Ja. En soos wat ons almal maklike goed was, soos ag, dis seker nie ernstig nie, dis hormone, sulke goed gebeur, dit gaan weggaan. En toe het ek die Woensdag gegaan vir flu shot by Dis-Chem. En die oomblik stort, toe voel ek het weer. En toe besluit ek om vir die sister daar te vra, moet ek nie worry nie. Dit sy net voel om seker te maak. Toe sê sy vir my die knop is hard en sy sal voorstel ek gaan vir sonar. Okay. Toe het ek daai dag hier by Unitas gebel om te hoor of is hulle oop. Hulle het gesê hulle sal my sien, so ek het die sonar gaan doen. Dit is toe nou klaar lockdown. Die sonar gaan doen en toe wil hulle my huis toe gestuur het en toe ek besig was om te betaal, toe roep haar baas, die vrou wat die scan gedoen het, se baas my terug en sê asseblief kom terug. Hulle is nie seker wat gaan aan nie, kan ek 'n mammogram doen? Toe ek 'n mammogram gedoen, toe wil hulle my weer huis toe stuur, toe sê hulle nee, wag, hulle is nou onseker, hulle weet nie. Ja. So, hulle dink hulle moet ook die opsie doen. Dus ek sê, okay, kom ons doen die biopsie, dat ek nou nie oor 'n maand eers weer terugkom en dit dan moet doen nie. En toe 'n week later, toe bel my dokter my, toe sê sy vir my, ek moet asseblief inkom om haar te kom sien. Toe vra ek, ons almal se reaksies is altyd, is dit erg? Sê my nou, is dit, wat gaan aan? Ja, mens moet direk weet, dis is wat gaan aan. Ek wil nou weet. Ja. Toe sê sy vir my, ek moet inkom, sy kan nie vir my oor die foon sê nie, toe vra ek of moet ek my ma saambring. Ja. Toe sê sy, ja, bring jou ma saam. Sy sal seker maak, daar is nie mense in die spreekkamer wanneer ons sal aankom nie. So toe kon ek daarom my ma saamvat vir daai. So ek was daarom nie alleen vir dit nie. Ja, yes, want dit sou erg gewees het. Ja. Maar, ja. Het jy soos half die gevoel gehad, dit was dit, voor jy dit gehoor het? Of het jy maar gehoop is iets anders? Ek vind, obviously hoop jy dis iets anders, maar ek het al vir 'n gevoel gehad. Ek het agtergekom, ek het baie stil geword, ek het mense begin, of jy weet as jy soos hier iets gaan, dan stoot jy half mense bietjie weg. Ek het agtergekom, ek doen dit. Dit het definitief 'n voorgevoel gehad dat dit is. Ja. Ja, maar ek meen, mense kan nie ook nie kwaliek, ek meen as jy oor so iets stres, dan ja, asof mense kan dink jy is 'n asshole omdat jy nou bietjie stiller is of wat ook al nie, dis gelukkig, ek meen, as jy oor so iets stres, dis ander level stres, dis nie, soos, maar ek dink ook, want daar was iemand baie kwaad vir my daaroor, en ek dink, omdat ek so jonk is, en dis, word eintlik gesien as 'n ou vrou siekte, ja, dit is nogal eintlik, ja. Ja, in hulle koppe, of in sy kop was dit meer, doch, maar dis eintlik niks nie. Dis gaan fine wees, dis niks nie, jy sou worry nou vir nie. Ja. Ek dink dit is so geval. Nee, yes, man. Maar ek weet, en soos, vanuit jy uitgevind het, soos, hoe lang het ek jou gevat, voor jy besluit het, okay, ek gaan hierdie eerder met allemaal deel, en soos, so oops is wat jy is met dit, soos, hoe lang het jou gevat, om te besluit, okay, in plaas van cinema wat ek alleen met dit sukkel, gaan ek eerder seker maak, allemaal almal weet jou story en sulke goeders. Dit was, ek het 2 dae later iets gepost daaroor. O, so dit was nogal vinnig geweest. Dit was vinnig, maar ek het gin gedrink toe ek gepost het. Okay. So, ek weet nie wat die goeie ding maar that happened. Dit het goed uitgedraai. Ek dink ek sou dit anyway gedeel het. Ek was van plan om dit te deel voordat ek die gin begin drink het. Ek het net nie geweet wanneer gaan ek dit deel nie. Ja. En toe besluit ek net, okay, nou is die tyd. Ek het ook eers obviously al die familie laat weet, my vriende laat weet. Ja. Of so ver as moontlik probeer laat weet. Daar was een of twee wat ek per ongeluk vergeet het.
Ja, maar dit is nog maar zo, dit is ongelukkig. Ik meen, dit is ook een baie mense so. Ja, so, maar dit was ook vir my een manier om my vriende ook update te hou. En ek wil ook nie, hulle moet elke dag nou verplig voel om my te message om te hoor hoe gaan dit nie. Ja, dit is waar. Want soos, in plaas van wat jy nou 40 messages moet respond, kan jy net sowel dit op een doen en dit post en dan weet allemaal precies al wat aangaan en soke goed. Ja, maar, en net weet ek soke. Ja, maar het julle soos in julle familie en goed is, het julle kanker in julle familie en soke goed? Glad nie. Wat? Maar ek dink my opa het prostaatkanker gehad, maar ek dink dit was dit. Ja, dit maar die gewone kanker en daai goed, ja. Maar dit is meer externe faktore wat bydra tot daai. Ja. So niks. Ek het nog nooit, ek wil nie sê ek nog nooit iemand sien fight teen kanker nie, ek het dit al gesien, maar nog nooit iemand baie close nie. Ja. Ja, want dis... So, Dit is niet vir ons hele gesin. My sissie, my broer, allemaal, dit is een nieuwe ervaring vir ons allemaal. Ja, dit is nogal raar, want ek weet, dit is in ons familie, want dit is een van die redes hoekom ek met jou begin praat het, toe ek van jou updates goed sien, want net terwyl jy deur ook jou beginstadium so goed gegaan het, toe was my niggie, sy het, ek dink is soos beenmurg, of rugwervel, ja. Iets in al rugwervel, kanker, ek is nou nie precies seker, maar toe sy ook kanker gehad en goed is, en toe sy het soos letterlik, ek dink, 2 weke terug, of, ja, dis, ek het jou nog gemessies, ek dink het was 2 weke terug, of so 3 weke terug, toe sy haar laaste chemo gekry, en sy is gelukkig nou skoon, so sy dit gemaakt. Dit is wonderlik. Ja, so, en een van my ander niggies het, sy het ook een van die klierkanker of iets in haar nek gehad, toe, maar sy het dit ook gelukkig gemaakt, en my pa se ma is oorlede ook aan, sy het ook borskanker gehad, maar soos, dis ek om kanker hardop duidelik in ons familie en goed is, so, en dis ek om ek gedog het, dat ek jou net, want ek weet, daar's baie mense, soos as jy van kanker praat, hulle dink altyd die ergste, maar jy kan het, obviously, nog steeds, ja, jy kan het nog steeds survive en goed is, dis het soos, hoe mense, ek dink is baie mental ook, soos jy, is het nie soos mentally nie, is het nie soos mentally soos moer moeilik om met alles die hele tyd te koop en goed nie? Dit is vir my moeilik, maar dit is half weird, want ek is nog steeds, niks het verander nie, ek is nog steeds ek. Ja, ek het nie seer nie, ek het nie, niks het verander nie, so ek sukkel om my studies en goeders te doen, want die chemo het op my een of ander effect op my brein, hulle noem het chemo brein. O ja. So ek vergeet goeders, ek kan soos byvoorbeeld nie makkelijk name onthou partykeer, jy weet as jy sukkel, as soos wat so ou se naam nou weer, ja. So dit gebeur baie met my nou. O ja, dis en dan, weird. Ja, en nie, dan, weird, ek bedoel nie, dis... ek sukkel, dit is weer. Okay, ja, so ek wil nou nie hee, moet dink ek, ek sê dit al fucked up, ek wil nou nie hee, moet dink ek is fucked up, ek bedoel net, soos, ek het nie gedink, dit is een van die side effects, en goed nie. Ja, en dan ek sukkel om te concentreer vir lang, so dit beïnvloed my studies. Yes, ja, ek kan dink. Ek raak bietjie achter met dit. Wat swat jy nou? Ek doen my in strategic brand communication. Sorry, het nou bietjie uitgesnijd al, wat jy gesê? Ek doen my oneers in strategic brand communication. Och, ja. So, dit is branding, jy om te communiceer. Ja, dit klik wild. Swat jy dier die Nisa, dier wie swat jy? Ek swat voltyds by Vega. O, ja. Maar dis nou alles, het hulle nou online geskuif, so, dis eindelijk nou meer part-time. O, oké. Ja, want ek weet, wanneer denk jy gaan, soos die universiteit en goed, by jou normaal weg kan operate en goed, as jy nou moet raai, met die hele COVID story? Ek denk nie, hulle gaan hierdie jaar oopmaak nie. Ek weet hulle is van plan om te probeer kyk, of van die studente kan klas toe gaan.
Maar ons het bijvoorbeeld aan die einde van die jaar het ons een brand challenge wat ons regte real life kliënte in kry en jy doen jy hele project vir hulle. En hulle is van plan om het online te skuif hierdie jaar en dit sou eers Oktober gewees het. Wow. So ek dink nie hulle is van plan om die hele universiteit oop te maak nie. Ja, want hierdie ding het allemaal nou omkant gevang, soos fok, dit is wild. Dit is, gelukkig met my werk, ek moes nog steeds die hele tijd gewerk in die goeders, so vir my is het nou nie helemaal so erg nie, maar soos, ek weet, even die laaste maand of so, het ek heavy gesukkel, want soos, ek is gewend om altyd met mense, om mense te wees, en soos te kuier, en sulke goeders, en te socialize, en sulke goed, en nou, al wat die mense kan doen, ek meen is soos, die video calls en goed is, maar dit is nog steeds nie dieselfde nie, dit is soos, jy is nie daar, en ek weet nie, dit is soos, die vangen mense maar een bykie van een dip, en soos, ek weet, dit is een stupid rede, maar soos vir my is het, dis, maar even dan gaan ek werk toe, dan is ons soos drie ander mense by die werk, en dan is soos allemaal in fucking maskers, en soos goed, dit is weird. Dit is depressing. Dit is nie lekker situasie nie. Maar, soos as jy nou, hospitaal, soos, het jy nou enige, wanneer is, soos, hoe gereeld moet jy chemo moet doen, en al die goed is? So, ek moet 16 keer gaan, yeah. Maar die eerste 4 keer, wat ek nou klaar 2 van gedoen het, is die ergste, en hy kry ek elke derde week. So, dis, okay. Maar jy moet nog steeds alleen gaan? Wat ek 6 keer gaan. Ek moet alleen gaan, maar daar is ander kankerpatiënte so met my. Was jy hulle so, daar is daar groep? Ja, en dan na daai, so ek nou nog 2 keer oor, as ek klaar maak met daai, gaan ek 12 weke elke week gaan. Maar daai chemo is ligter as die, sê my hare gaan begin teruggroei, beter begin voel op daai. Ah, okay. O, ek toch, dit is eers as mens helemaal ophou met chemo, wat die mens hare goed begin teruggroei. Ek dink het gaan begin, dit gaan liggies begin teruggroei. Ek dink nie, ek gaan dadelijk weer een vol kop. Lokke jy nie. Ja, ek dink ek gaan so stadig begin teruggroei met daai chemo. Kijk nie, alle chemo's laat my hare uitval nie. Maar ek het nie eens geweet nie. Ek toch, soos chemo, as jy chemo kry, dan... Dan kry jy chemo. Ja, so sorry. Ek het nie geweet nie. Ek het ook nou eers uitgevind. Ja, want ek toch letterlijk dus basically maar diezelfde en dan as iets gebeur dan is het nou maar, soos as jy chemo kry dan begin jy haar en goed uitval. Maar dis seker een fucking moeilike ding ook gewees vir jou soos om aan gewoon te raak soos met die chemo soos, en jy het nog altyd lang haar en alle goeders en soos hoe lang het jy gevat voor die besluit het, dat ek maar eerder, want jy het eerst kort gesny en toe het jy dit so, helemaal geshaven goed is. So, ek het die rit besluit? Ek was baie lief in my haare, nee. Ek het 6-7 jaar lang gegroei, so my haare was lang, en het was mooi, en het was dik, en het was gezond. En toe, nou voel ek soof gelukkig, maar gelukkig laas jaar, het ek en my vriendin dit gekrul, maar sikke krulletjes, en toe breek my haare af, nee. Toe het ek het stop, Bob, ek moes dit Bob sny. So, ek voel nou tof, dankie toch, dit het gebeur. Ja, so, toe hulle vir my sê, daarvan sulke intervals begin. Ja. Toe, ek weet toe my dokter, want ek het ingegaan met, om met die chirurg te gaan praat, of die breast specialist te praat, en ek het in my kop gehad, ek gaan dit nou laat uitsny, en dan gaan ek vir my nieuwe boobs kry, en dan sit verby. Ja. En, ek het vir my ma ook toe ons daarna toe ruit, en sê soos, as ons kan kies ons nie chemo nie, ek wil nie chemo doen nie. Yeah. En toe ek ons sit, toe sê die dokter vir my, jy gaan vir 6 maanden chemo doen, en dan die operasie. Toe sê ek soos, maar hoekom, toe sê sy, want jou type kanker moet ons so treat, daar is nie, jy kan niks anders kies nie. Toe sê ek soos, gaan my haare uitval. En toe sê sy, ja, jou haare gaan uitval. En toe het ek net daar besluit, ek het die volgende dag gegaan, dat iemand het vir my bietjie korter sny, en toe weer korter en korter, en toe af. Maar het het so vinnig begin, soos, wanneer het begin uitval, soos wanneer jy begin het, met die chemo? 2 weke na die chemo. Ja, so vinnig.
Ook, ek tog. Ja. Oké, jy het bietjie gehaak waarso. Dit is eintlik haar. Dit klosse, dit val te stukkies. Wow, oké. Okay. Dis wag, moet ek weer begin? Nee, jy is toe maar. Jy is reg nou. So, maar soos wat ek het nou die dag toe sien ek op dink jy dit op die Instagram gepost of Facebook soos toe jy 'n preek aangesit. Dis is dit soos ja. Mense wat die hele tyd vra hoekom of wat of hoekom het jy besluit met 'n preek? Ek het nie 'n lekker dag gehad nie. Ja. So ek het ek moes gaan kos koop het en ek was nie want as ek op hierdie oomblik as ek in 'n winkel ingaan dan kyk hulle so vir my. Almal kyk heeltyd. Ja. En mense weet ook nie hoe om fucking hulle sal sommer so direk staan en vir jou kyk en sulke goed so. Mense is fucked up, ja. Ja. Did I invite you in my space? Ek weet nie. Dit yeah. Is the snog. So daai dag het ek net gevoel ek was nie lus om met daai te deel nie. Ek wou net 'n normale mens wees vir een dag wat ek dorp toe gaan en niemand kyk my aan nie. Ja, nee, yes. Maar so as hulle dit nou kan uitsny en goeders is soos wat se kanse dan is dit dan heeltemal weg of hoe werk dit? Ja. Ja. So die chemo wat die 4 chemo's wat ek nou doen is besig om die tumor te shrink. Soos yeah. Ek het nou die dag gevoel dat mens kan hom omtrent nie eens meer voel nie. Wow. En dan ja, en dan die laaste 12 chemo's doen hulle sodat hy nie moet terugkom nie. Mm. En dan gaan hulle die mastectomy doen ook vir prevention dat dit nie moet terugkom later nie. So hulle sny die dooie kankerselletjies uit en dan sal hulle gaan al twee my boobs oor doen. En sodat ek nie meer terugkom weer nie. O, wow, okay, want ek wou nou gevra het, maar ek het gedink soos hoe moet ek dit nou vra sonder om so ja, verstaan jy? So maar soos dan wanneer kan jy dit nou gaan kies en sulke goeders soos hoe werk daai hele proses dan? So ek moet gaan na die chemo gaan ek die eerste keer die plastic surgeon ontmoet. Ja. Yeah. Obviously, ek het nog nooit so baie na vrouens se boobs gekyk soos hierdie laaste twee maande. Ek kan dink. En ek het ook gedink ek kies net vir jou 'n size en dan sit hulle dit in en dit is fyn. Maar daar is verskillende shapes. Daar is verskillende profiles hoe hoog dit moet staan. Dan is daar placements. Dit is ja, ek het nooit gedink ek wil boob job hè nee ek het gedink dalk later maar nou dat ek dit moet doen toe begin ek nou kyk na vrouens boobs en hoe dit lyk en ja want ek het ook letterlik gedog is maar soos net die implants wat hulle insit ek het nie geweet jy kan soos die shape en al daai goed ja ook is intriguing ek het regtig nie geweet nie jy sê jy kry 'n ronde silicone shape en dan kry jy 'n teerdrop wat hom meer Nee, hy's nie so rond bo nie. Hy gaan bietjie meer plat af en dan ronde. So dit lyk bietjie meer natural. Ja, die teerdrop lyk bietjie meer natural. Ja, want van hulle ja, van daai goed lyk nie goed nie. Ek weet nie hoe party vrouens dink dit lyk goed nie, maar dis hulle keuse, maar fok, ek weet nie van daai goed. Soos, ja. So soos wat ek want ek het nou gekies, ek gaan nou teerdrop voel sien. Gaan. Dit was tyd wat ek in my kop gehad het. En toe sê my vriendin vir my, chill jy net 'n bietjie, jou plastic surgeon gaan jou meet en dan vir jou sê presies hoe groot, waar, wat is perfek vir jou lyf. En dan van daar af kan jy sê, ja, van daar af kan jy sê, okay, kan ons kyk hoe gaan dit lyk as dit bietjie groter is of sulke tipe goed. Maar dis nogal cool. Ek het nie geweet dis so intens storie nie, want soos altyd dis mense is gewoond aan botched en al daai kak wat die mense altyd kyk op TV. So dan is jy soos jy ken maar net die een shape. Ek het nie geweet daar's verskillende shapes en sulke goed nie. Soos ja. Dis weird. So dit is nou dat ek weet hoe dit lyk. Is ek soos jy's almal in Hollywood het kyk goed, almal. Jy kom dit net nie agter nie want jy dink dit lyk normaal, so dat jy ja, en dit lyk natural. Ja, want soos maar almal van hulle
Ja, want soos daai gewoones wat die mense altyd ingesit het, ek dink is seker maar bietjie meer old school nou, net soos daai gewone rondes. Soos dit kon jy altyd sien, jy kon direk sien as fake. Maar soos wat jy nou sê, nou jy weet seker nie nou nie, maar fok. Maar soos wanneer moet jy nou vir jou operasie in goed te gaan? As alles goed gaan. Ek dink so middel November. So middel November, begin Desember. Ag, is daarom nie meer te lankie. Nee. En hierdie laatste 2 maande het my so vinnig verby gegaan. Ek het dit voel soos eergister wat ek uitgevind het. Ja, dis weer, want soos iemand met hierdie lockdown goed is, dis baie keer so boring by die huis, maar die dag gaan nog steeds so vinnig verby. Ek meen ja. Soos nou, ek meen ons nou amper fucking 3 maande in die lockdown, maar dit voel lank, maar dit voel nie eintlik as jy daaraan dink so lank. Ek meen nou ons is al klaar in June nou, so dit is ja. Hierdie jaar is al klaar halfpad weer, so is 'n fucking weird jaar gewees hierdie, maar ja, dit is net soos mens kan nie glo, dat mense is nou nie, en nou vooral vir jou nog, was dit nog erger, maar ja, dit is net soos, ons kan eindelijk maar so half, sommer, miskien eindig op hierdie, maar soos, dit is net vir my cool, soos, en inspirational, soos hoe jy die hele story hanteer, en ek dink is regtig cool, en vooral soos hoe jy mense draai bewus maak van dit, en soos jy doen dit soos op 'n cool manier, en dis vir my regtig cool, en dis hoekom ek jou so graag op die podcast wou gehad het, want soos, ek weet nie, soos die paar followers en goed wat ek nie het, dalk ken hulle iemand, soos wat ook affected is, en dit kan hulle dalk kry om vir die toets te gaan, en wat ook al, maar dis is soos... En hulle self ook, nee, mans kry ook borskanker, net by the way, vir iemand wat luister en die knop voel. Jong, as ek hier klaar is, gaan ek maar moet voel. Dan gaan ek maar my moves moet voel. Maar dit is, want dit is nie 'n maklike topic om oor te praat en gedoen. Dit is maar net soos, soos mens wil nie altyd die goed opbring, want mens is bang, soos jy laat iemand ongemaklik voel of so iets, maar ongelukkig mens moet dit maar doen. Weet jy wat het gebeur, toe ek het, of met my nou die laaste 2 maande? Ek het redelik baie followers verloor. Nee. Daar is definitief 'n paar wat my unfollow het, wat nie wou gesien het waardeur ek gaan nie. Of het is omdat hulle reminded is aan iets in hulle verlede wat gebeur het, of whatever, weet ek nie. Maar ek het so baie mense bygekry, en soveel ondersteuning bygekry, omdat ek daaroor praat, dat dit outweigh die wat ek verloor het, heeltemal. Is weer dat die mense verloor het daarvan. Ja, maar dalk het hulle maar soos 'n personal ding gehad met dit of so, en hulle wil dalk weer reminded iets in hulle in, maar maar dis cool. Ek mense soos, is op hierdie oomblik wil sê honger om te praat oor iets wat real is. Ja. Okay, jy haak bietjie daar. Iets wat ek dan is op social media net te post hoe verskriklik mooi ons kinders is en hoe baie ons travel. Ek meen, ek het dit self gedoen. Ek het net gepost as ek ergens fancy travel heen is, dat almal kan sien dis waar ek is. Ja, want jy post nooit die kak nie. Dit is altyd soos net alles wat cool lyk of wat as dit goed gaan of wat ook al aan poste mense te gedoen. Jy post net eintlik soos al die probleme en seker goed nie. Nee, en dis cool. En ek dink mense is besig om iets te soek waaraan hulle kan relate. Ja. Want ek kan nie relate aan al die fitness models nie. Ek meen, dit is vir my lekker om te kyk hoe hulle oefen, maar ek kan nie relate nie. Ja, maar soos, ek follow baie bodybuilders en goeders, en ek kan relate met hulle, en so, ek joke het, maar ek verstaan precies wat jy bedoel. Maar ja, is so enige mense is nee, ek kan sê, sorry. Nee, ek sê, ek dink, mense is rarig besig om 'n shift te begin maak om meer oor ernstiger type goed te praat op hierdie oomblik. Want al die ander goed is anyway net fake. Alles is meer so van social media en goed is maar net, dis klomp fake goed, eintlik. En soos, dit is alles net die positiewe goed en goed, ek verstaan dit seker nou maar goed, maar meeste van dit is kak, ek meen dan soos, ek weet nie hoe om te sê, sorry ek vloek nou so en goed, maar is net soos, ek weet nie, dit is my stupid, is ook om, wat jy nou doen is cool, want niemand, daar is moer min mense wat ek ken wat dit sal doen.
Ek wil, terwyl ek niks ken om glad nie, maar daar is een jong man op Instagram wat prostaatkanker het, wat ook dieselfde doen as ek en daaroor praat. Sy handle is Grabbed by the Balls. So as iemand dit wil gaan uitcheck. Hy is self ook 'n mediese dokter. So. Wat? Grabbed by the Balls? Ja. Okay, cool. Nee, want ek het dit nou neergeskryf, want sal ek het ook definitief gaan uitcheck. Maar dit is cool, ja. Soos, is daar enige iets wat jy wil sê van ons nou klaarmaak en goed is? Nee, we nie dink, dit kan nie met jou gebeur nie. Want, ja. It happened to me, dit kan. Hmm. Dit kan met jou gebeur. So, en het is baie belangrik om het vinniger, eerder vinnig uit te vind en iets te doen daaraan, as wat jy te laat is. Ja, ja, dis ek kan die 100% geloof. Maar ek wil net sê, ja. ek gaan nou amper op een record, maar hang net vast en dan praat ons net. Maar dankie dat jy dit gedoen het, ek waardeer dit dadig baie en dankie dat jy so outspoken is oor die hele story en goed is, en ek waardeer dit baie en ek dink dit kan baie mense help en soos, ek meen, even goed prevent, soos wat jy sê, soos om van vroegtijdig, dit is beter eindelijk om vroeger uit te vind, want ek meen hoe later die uitvind, hoe fucking erger is het, so. Ja. Maar ja, baie dankie. Jy wil nie, dit moet versprei nie. Nee, dit is so. Maar baie dankie, en ek waardeer dit baie dat jy opgekom het. Het is een groot plezier. Allee, dankie.